Vandag saam met my is iemand wat baie graag as ongenooide gas by amptelike funksies opdaag. Nie 'n kenner is van die Heimlich-methode nie, maar baie interessante en fancy reistasse besit. Baie welkom, Joshana de Reen. Wow, dankie. Daar was nogal 'n intro, Alexa. Baie dankie. Ek voel ge-exposed nou. Ek voel ek moet agtergrond gee so waar hierdie gaan. Hoekom dink jy sou ek byvoorbeeld na jou reistasse verwys? Van die heel eerste keer dat ek en Alexa mekaar raakgeloop het, het ek by, is dit Rust en Vrede Wynplaas opgedaag. 'n Baie fancy gedoente. Met al my klere so in my hande. En ja, dit het sy my verander in 'n beter mens en vir my gesê ek moet 'n tas gaan koop. Nie vir my 'n tas gekoop nie, ek moes myself een koop, maar ek het toe. Hy weeg homself even. Ja, hy's nou baie fancy. Jacques, gate crash jy graag mense se parties, want ek meen op die oog af lyk jy regtig na 'n baie ordentlike jong man. Ja, sien, ek hou daarvan om genooi te word, nê. Nee. En die afgelope 3 jaar is nogal net vir my hartseer, want ek was nooit genooi nie. En toe verlede jaar toe nooi Leon Grop my saam met hom na julle programbekendstelling en toe dog ek wel, dis nou my kans. Ja. En toe ek hier opdaag, toe herinner dit julle aan my en nou hierdie jaar is ek weer by Aardklop. Ag, hy het dood eenvoudig net nie ingeskryf nie. En tydens dieselfde geleentheid het hy die Iwe, die feesbestuurder, amper laat vrek, omdat as pianis, hulle dink wanneer iemand verstik, moet hulle, ek weet nie, 'n djembe speel of so iets. Het jy intussen vir noodhulpklasse gegaan? Kan iemand se lewe red? Ek was net bang ek breek jou ribbes, nê. Nee, ek weet nie, ek moet gaan. Krag, waar is jou einde? Ek moet gaan, maar my vrou het gegaan, maar sy was toe nou nie hier nie, want sy was ook nie genooi nie. Sy sê ek kon help, ja. Anyway. Okay, kom ons hou op nonsens praat. Jacques, jy vier Joshana de Reen. Dit is 10 jaar, 'n dekade in die bedryf. Hoe moeilik is dit om 'n orkes, 'n band, kom ons gebruik daai woord, bymekaar te hou? Want ek meen bands breek uitmekaar uit. Ja. Het dit al gebeur met jou? Moes jy al lede van Joshana de Reen vervang? Ja, ek dink, die naam Joshana de Reen verwar mense baie keer dat dit 'n band is. Maar met dit gesê, dit was van die begin af my hoop dat dit 'n band is, eerder as 'n solo projek. Alhoewel ek baie keer solo optree. Maar van die begin af het ek saam met my vriende en my broer was byvoorbeeld my drummer geweest. So die meeste mense wat in my band was, het ek ten minstens 10 jaar of dan my broer 30 jaar omtrent geken. En my broer moes so 5 jaar gelede moes hy my los. Want hy het sy eie drome gevolg. Maar ja, ek moet sê, dit was vir my nogals, ek dink, ja, mens kan seker die woord traumaties gebruik, want jy veral jou broer, ek wil jy kan nie imagine, jy is op die verhoog staan, daai koneksie en maar hy moes sy eie droom volg en hy is 'n videograaf en hy moes sy ding gaan doen. So dit was die eerste keer wat iemand my daai gevoel gegee het van okay, nou breek ons op, jy weet. Ja. Maar ek dink vir my persoonlik was dit hierdie afgelope paar jare 'n reis om te gaan. Ek kan nie in die verlede leef die hele tyd nie. Ek moet half die waar jy nou is, moet jy die beste van maak. So my nuwe band wat saam met my speel, ja, is ons amper weer op daai selfde vlak. Kom ons hoop maar hulle hou dit uit met hom. In elk geval. Ek het hom laat gaan, ek. Die verte in. Die verte in. Ek wou ontsettend graag die persverklaring lees, toe jy ingeskryf het, ja. Soos wat gewone mense doen, hulle skryf in vir 'n fees. Maar die persverklaring was in Engels. O, so ja, so ek kon dit uiteraard nie lees nie. So jy moet vertel, die verte in. Ja, ek merk vir die internasionale mark, dis hoekom nee, ek graaf. Sorry, ek weet nie hoekom dit gebeur het nie, maar so die verte in is een van die liedjies op my nuwe album wat ek verlede jaar uitgebring het en dit gaan eintlik vir my in essence oor, ek dink die verskillende, as jy nou 'n kompas kon sien met al die rigtings wat jou lewe in kan wees, of dit nou jou gesin is, jou spiritualiteit, jou werk, jou, jy weet, wat is die verte wat jy sal ingaan? In watter rigting, en ons kan kies, nê, wat ons graag ons energie in wil projekteer. So ek dink vir my, hierdie show is 'n paar van my liedjies en stories wat ek graag wil rig om vir mense te sê, dit is hoe ek die lewe sien en wat vir my, waarin ek graag my energie wil rig, ja. Ja. Daar's interessante elemente. R&B, dis nie iets wat ek met jou noodwendig sou assosieer nie. Wil jy 'n bietjie uitbrei of? Ek dink jy het nie die verklaring gelees nie, Alexa. Ek lieg ontsettend goed. En maar, ek kan Engels lees. Ja, so ek dink die album wat ek verlede jaar uitgebring het, is 'n dekade van Van alles wat ek al wou doen en dit net na die volgende vlak toe, die vertes ingevat het. So daar is byvoorbeeld elemente van kommersiële liedjies op dit wat ek nooit gedink het ek sou opneem nie. En dan is daar weer die hele half organiese kant wat ek 'n bietjie verder heen gevat het. En ek dink dit was alles 'n proses om my eintlik uit te bring by hierdie jaar en waar ek die volgende dekade van my musiek sien. So ja, daar's R&B op die album wat ek een van my vriendinne wat saam met my geswat het, Hannah Foster, gevra het om saam met my te sing. En sy is eintlik Engels, nee, so dit was 'n uitdaging met haar uitspraak in die studio, maar sy het dit genail en ja, ek is bly dat ek kon sê ek het ten minste al hierdie genres probeer include in hierdie album. En ek dink nog steeds ek gebly aan my liriese inhoud, is dit die regte woord, nê? Nee? Ja, dis okay vir nou. Wow, okay. So ja, ek is opgewonde om daai elemente ook te deel in die show. Ja. Dames en here, Joshua Naderein met sy produksie Die Verte in, op pad na Momentum Beleggings Aardklop 24 tot 29 September. Koop jou kaartjies nou by Ticketpro. Take it away, Joshua. Van die gedagte soos in 'n verhaal dat jy naby is onder hierdie boom en in die verte daar waar die sterre is en alles tussenin niks is verlore nie as ek kyk na jou sonder gerugte is dit 'n werklikheid. My oë is stil vanaand en ek staar.